Ek word vroeg wakker van die voeltjies se roep net voor sonsopkoms. Ek lê in 'n tent naby Kosibaai. Dit is nuwe jaar. Die res van die gesin is nog vas in die slaap en my gedagtes begin maal oor alles wat hierdie jaar gaan inhou. Ons staan aan die begin van 'n nuwe jaar met 'n klomp onsekerheid. Daar's nuwe uitdagings by my en by Veronica se werk. Ons jongste gaan graad 1 toe, ons oudste gaan graad 4 toe en dit beteken natuurlik leer en eksamens en ek weet, dis nie een van sy of my gunsteling tydverdrywe nie. Die land, die ekonomie, onseker. En ons lewens vereis dat ons hierdie jaar op 'n drafstap gaan moet begin, maar dit voel eerder vir my asof ek dit voetjie vir voetjie moet aanpak en seker moet maak van elke liewe tree. Nonsens, dink ek. Ek skud my kop en sê vir myself, vandag is net nog 'n dag soos gister. Ek staan op om te gaan koffie saam met die gesuis van die see. Maar tog los die onsekerheid my nie. En is asof daar 'n mistigheid in my onbewuste lê wat my angstig maak. Na die eerste dag se vergaderings en die eerste dag se werk, kom ek gou agter dat ek selfs die roetine alledaagse take van verlede jaar amper tastend in die donker aanpak, so asof ek dit vir die eerste keer doen. Selfs om te preek voel vir my 'n bietjie onseker. En toe begin dit vir my voel asof daar 'n dik mis oor my visie en doelwitte vir die jaar lê. En dit voel vir my asof ek soekend is na enige herkenbare ankers of bakens wat my deur hierdie mis kan lei. En iewers tussen en letterlik deur die mis wees en al die onsekerheid is daar tog 'n paar ou bekendes. Herkenbare geluide, woorde, nee stemme in my gedagtes. Psalm 46 vers 2 Ek is vir julle toevlug en 'n beskerming. Ek was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom hoef julle nie bang te wees nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge in sy onstuimigheid. Psalm 90 Ek is vir julle toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is, voordat ek die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is ek God. Psalm 23 Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. En tussen die mistige onsekerheid van 2024 begin daar vir my ligstrale deur flikker. Onseker, verseker. Maar versekerd vertrouend. Mag jy hierdie jaar met vertroue in God aanpak. Al is dit partykeer onseker. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons dikwels in ons onsekerheid, in ons angstigheid net weer tot U kan bid. Net weer een van ons vaste bakens kan vashou en kan weet U is in beheer ook van hierdie chaos van die lewe. Here, ons kan nie die toekoms sien nie. Ons weet nie wat dit gaan inhou hierdie jaar nie. Ons weet daar gaan uitdagings wees. Maar wil U vir ons krag gee om deur dit te kan kom? U wat nog altyd daar was, U wat wanneer daar klomp onsekerheid is, altyd die vaste, onveranderde pilaar of anker is waaraan ons kan vashou. Lei ons, help ons in 'n onsekere jaar. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie. Dalk maar dalk los ons 'n paar broodkrummels wat ander mense weer kan help in hierdie onsekere tye. Tot 'n volgende keer.